Goeiedag, Abuti. Sê hallo vir die kinders. Dumelang bana. Vandag leer ons hoe om te sê my broer, my ma, my pa, my hond en my kat. Is julle reg? Ja! Abuti, hoe sê 'n mens my pa in Setswana? Re wa me. En hoe sê 'n mens my ma in Setswana? Me wa me. Nou, hoe sê 'n mens my kat in Setswana? Katsi ya me. En hoe sê 'n mens my hond in Setswana? Ntswa ya me. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek vinnig verduidelik. Wanneer ons sê my broer, my pa, my ma, gebruik ons wa. En wanneer ons sê my hond en my kat, gebruik ons ja. So wanneer ons sê abuti wame, sê ons eintlik broer van my. Die wa beteken van en in hierdie konteks beteken me my. Broer van my. So wanneer ons sê ntswa yame, beteken die ja weer eens in hierdie konteks van hond van my. Kom ons oefen nog so bietjie. Abuti, hoe sê 'n mens my broer in Setswana? Abuti wa me. En nou verstaan jy 'n bietjie beter hoe om te sê iets is myne in Setswana. Totsiens Abuti. Sien julle volgende keer. Sala sinkle. Sama.